is heilig, heilig. Alles vertaal, hij is bij ons, bij ons. Alles vertaal, hij is heilig, heilig. Alles vertaal, hij is bij ons, bij ons. Goeiemôre, ons is so bly dat jy vanmôre saam met ons ingeskakel het en ek glo jy gaan hierdie erediens saam met ons geniet. Dit is 'n baie besonderse dag vandag en ek glo elke moeder, vrou het vandag wakker geword met 'n heerlike koppie koffie of tee en dalk ook selfs 'n klein bederfie wat daarmee saamgaan, want vandag is dit Moedersdag. So, dames, ek hoop dat julle het 'n wonderlike dag vandag, julle is af vandag, julle hoef niks vandag te doen nie. Alles is in die man se hande en ons sal alles ook onder beheer hê. Nou, Henny stuur vir my grappie wat ek nogals geniet het. En dit is op Piet en Koos wat besluit het hulle gaan kerk toe. En so gebeur dit dat hulle by die kerk opdaag en daar's al redelik baie mense binne in die kerk. So staan hulle by die deur en is maar redelik versigtig, want hulle besef hulle sal moet inbeweeg en dan moet hulle op 'n plek gaan sit wat heel moontlik aan iemand behoort. En hulle skep moed en hulle stap in en hulle gaan sit en hulle sien nie wat niemand kla nie, hulle kan maar sit op die plek waarop hulle is en toe begin hulle 'n bietjie rondkyk. En die volgende oomblik sê Piet vir Koos, dit is 'n wonderlike plek. En Koos sê vir my, hoekom sê jy so? Hy sê, kyk al hierdie vrouens en nie een praat nie. Nou, dit is so, dat vrouens oor die algemeen een bietjie meer praat as mans. Ek dink in die afgelope tyd kom ek het ook achter met Zoom-meetings. As daar al klomp vrouens is, moet jy wragties vinnig wees om jou sê te sê. Daar is nuwe reels dat jy maar jou handjie wys om te sê, acknowledge my. Ek wil ook graag iets sê, want as jy dit nie gaan vra nie, gaan jy definitief nie beurt kry nie. Hierdie tyd van die jaar kyk ek gewoonlik wat sê kinders van hulle maas. En ek het hier so 'n paar van die internet afgetrek en vra wat aan kinders gevra is en dit is dan ook hoe hulle dit geantwoord het. Hoekom het jou mamma met jou papa getrou? My ouma sê, sy kan dit ook nie verstaan nie. Mamma het seker nie mooi reguit gedink nie. Wees die baas in julle huis. Mamma wil nie die baas wees nie, maar sy moet, want sy het so baie om te doen. Ek dink my ma is die baas, maar net omdat sy soveel meer goed het as pappa om te doen. Wat is die verskil tussen ma's en pa's?
Papas, mamas werk by die werk en dan kom werk hulle by die huis. Papas werk net by die werk. Mamas weet hoe om met juffrou te praat sonder om haar bang te maak. Wat doen jou mama na vrye tyd? Niks. Want mamas het nie vrye tyd nie. Hoe kan 'n mens jou mama perfek maak? Aan die binnenkant is sy reeds perfek. Buitenkant, ek dink een of ander soort plastiese operasie. Kinders het ook gesê dat mamas help hulle met insigte. Mamas help hulle om ook die lewe beter te verstaan. Hulle help jou selfs met ingewikkelde probleme. As hy dalk vir jou sou sê, wat het jy gedink, doen jy? Jy sien, mamas leer ons ook van genetica, as sy vir jou sê, jy is net jou pa. Sy leer jou ook uit na die toekoms, as sy vir jou sê, wacht tot jou pa by die huis kom. Sy leer jou ook van uithou vermoë. Jy sal hier sit, totdat jou huiswerk klaar gedoen is. Ek ontken nie dat daar klop uitdagings is in die lewe nie. En miskien as vrou vandag ervaar jy ook 'n paar uitdagings wat oor jou pad gekom het. Miskien is daar die uitdagings vandag, miskien dat jy vir jouself sê, ek is nie 'n goeie vrou nie. Dan miskien dalk wees dat jy vandag sê, dit voel meer asof ek en my man net saam met mekaar leef. Ek mis kameraadskap, mis daai kwaliteit tyd wat ons altyd gehad het. Miskien sê jy vandag vir jouself, ek is nie 'n goeie ma nie. Ek is besig om my kinders te val. Ek is miskien besig om meer aandag aan my een kind te gee as aan my ander. Miskien is dit as gevolg van omstandighede, miskien is dit as gevolg van skoolwerk, dat jy voel jy kom nie by almal uit nie. En dit laat jou voel dat maar ek is 'n ouer wat misluk in my taak. Miskien voel jy soos 'n slegte skoondogter. Miskien het jy al een keer te veel in jou lewe gehoor dat jou boontjie sproei nie soos die boontjies wat my ma maak nie. Miskien het jy 'n gesprek gehoor of dalk per ongeluk iets gelees en dit het jou baie seer gemaak. Miskien voel jy lyk nie goed nie. En selfs wanneer jy verlede week gou winkels toe kon gaan en dalk vir jou gou iets kon gaan koop het jy dit aangepas en dit lyk nog steeds nie aan jou goed nie. Jy voel nie goed oor jouself nie. Jy is nie tevrede met hoe jy lyk nie. Miskien op pad winkel toe by die sirkel het jy per ongeluk voor 'n vrou ingery en jy het haar lippe gelees toe sy vir jou gesê het, is jy stupid. Kyk wat jy doen. Jy sien, dit is die uitdagings wat 'n mens baie keer het. En 'n mens kan ook so voel. Maar ek wil jou graag 'n bietjie terugvat hier na die antieke tyd toe en vir jou sê, sjoe, dit het sleg gegaan met vrouens, selfs in Jesus se tyd en voor sy tyd. Dat ons moet vir mekaar sê dat daar was geen plek en ruimte gewees vir enige vrou nie. Jy sien, as ons kyk na die omstandighede in die antieke tyd, het vrouens en dogtertjies geen reg gehad. Ons sien en ons lees 'n brief van 'n Romeinse soldaat wat baie opgewonde vir sy vrou skryf, vir sy swanger vrou skryf. Ek kan nie wag om jou te sien nie, maar weet as jy 'n dogtertjie in die wêreld bring, moet jy hom maar net daar los. Jy sien, jy het 'n verpligting gehad in die antieke tyd om na die eersgebore dogter na om te sien. En daarna het jy geen verantwoordelikheid gehad nie. Jy kon die baba maar net daar gelaat het. As ons kyk na Sokrates, die ou filosoof, het hy geskryf dat 'n mens nie kan praat van gelyke liefde in 'n huweliksverhouding nie. Want 'n vrou is net nie gelyk van die man, is net nie die gelyke van 'n man op alle gebiede nie. Nie fisies nie, nie emosioneel nie en ook nie intellektueel nie. As ons kyk onder die Jode,
het daar een sterk manskultuur geheers. As ons kyk na die Grieks-Romeinse wereld, is mans op alle terreine bevoordeel. Die mans het geërf. Die egskeidingswet het mans 100% bevoordeel. Een man kon ook baie makkelijk van zijn vrou skei as hy iets skandeliks naar ontdek het. Jy sien selfs in die kerk, selfs in die sinagoge is daar skeiding tussen mans en vrouens gewees. Voor baie jare selfs nog in die kerk kon vrouens nie sekere ampte bekleed nie. Ons lees van een rabbijnse gebed in Jesus' tyd, waar die persoon bid en sê, dankie Here, dat ek nie een sondaar, een heiden, een ongelovige of een vrou is nie. Jy sien in Jesus kom en hy kom tree verrassend op. Hy ken nie kultuur, hy ken nie gesindheid wat daar geheers het. En Jesus kom en hy kom verander dit. En eerstens kan jy saam met my blaai na Lukas 10, ons gaan daar lees van die nuwe lewende vertaling, gaan het oor Martha en Maria, die opskrif is, Maria het haar prioriteite reg georden. Toe Jesus en sy disciples hulle reis na Jerusalem voortsit, het hulle in een dorpie gekom waar een vrou Martha hulle in haar huis verwelkom het. Haar sister Maria het aan die Here se voete gesit en geluister na wat hy hulle leer. Maar Martha was bekommerd oor die groot ete wat sy besig was om voor te berei. Sy kom toe na Jesus en sê, Here, lyk dit daarom nie vir u onregverdig dat my sister net hier sit en hier sit, terwyl ek al die werk doen nie. Sy sê sy moet my kom help, maar die Here het geantwoord, my liewe Martha, jy kwel jou tog oor so baie dinge. Daar is regtig net een ding, wat die moeite werd is om oor besorg te wees. Maria het dit ontdek, en ek gaan dit nie van haar al weg neem nie. Martha vervul daardie traditionele rol van die vrou in die huis, volgens die kultuur van daardie tyd, volgens die verwagtinge, dat sy waar sal wees in die kombuis, dat sy sal besig wees met die voorbereidingswerk vir die ete wat voorgesit moet word. En het immers een belangrike gas, as een rabbi, een leermeester, hier in ons huis, en is nou tyd om ons beste voetjie voor te sit. Het is nou tyd om die beste voor te sit wat ons het. En sy is bekommerd, sy gaan nie alles klaar kry nie. Sy is bekommerd dat hulle gaan laat wees vir ete. En daarom gaan sy na Jesus toe en sê vir hom, Here, denk jy nie, dis bietjie onregverdig nie? Denk jy nie, dis onregverdig dat ek in die kombuis moet staan en myself moet afsloof, terwyl hierdie sissie van my by jou voete kom sit en niks doen nie? Wil jy nie toch vir haar sê om jouself te lig en kombuis te gaan en my te kom help nie? En Jesus sê vir Maria, ach Martha, jy kwel jou toch oor so baie dinge. Daar is regtig net een ding wat die moeite werd is, om oor besorg te wees. Maria het dit ontdek, en ek gaan dit nie van haar al weg neem nie. So sien ons ook, dat dit ook een besonderse posiesie was. Ons leer dat Paulus in die voete van Gamaliel gestudeer het, en hier sien ons vir Maria ook by Jesus' voete, en sy is besig om te leer. Jy sien, Jesus kom en hy maak, en hy kom stel een nieuwe kultuur. Selfs met die vrou by die put, Justin het so paar weke gelede daarover gepreek, van luister het gerus. Hy kom by die put aan as een rabbi, en daar is een vrou, een Samaritaanse vrou. Nou eerstens praat een rabbi nie met een vrou nie. Wat nog alleen met een Samaritaanse vrou? Want soos wat jy weet, die Jode het glad nie van die Samaritane gehou nie. Ons lees dat Jode selfs na Samaritane verwys het as honde. En hier kom Jesus en hy kom leef hier die vrou raak. En hy kom praat met haar. Hy kom sien haar raak vir wie sy is. Hy luister na haar. Hy hanteer haar met iemand
met identiteit. Iemand met waarde. En het verander haar leven. Jy sien, is iets wat ons moet verstaan. Dit is iets wat ons moet verstaan in daardie kultuur, in die kultuur van daardie tyd. En so sien ons ook, kom Petrus, neem Petrus 3, en dan sê hy ook, mans, julle moet julle vrouwens respekteer. Paulus kom in Efesiërs 4, en dan sê hy, uit eerbied vir Christus, moet julle aan mekaar onderdanig wees. En daardie onderdanigheid is nie die baas en klaas situasie nie. Daardie onderdanigheid is ek kom onder jou in en ek tel jou op. Ek is daarom om jou te help, ek is daarom om net daar vir jou te wees. Die woordjie is so mooi, hypotasso, hypo, wat beteken om onder in te gaan en tasso beteken om op te lig. Met ander woorde, mans, julle moet julle vrouwens oplig. Hulle bystaan. Jy moet hulle help. Nie oor haar baas speel nie. Jy sien, en Jesus kom en hy kom verander dit. Hy kom verander die kultuur, hy kom verander die omgewing. En hy sê, nee vrou, jy het waarde. Het maak nie saak of jy dink, jy het nie 'n goeie vrou is nie. Of dat jy nie 'n goeie ma is nie, dat jy nie mooi is nie, dat jy nie miskien goed lyk nie, of nie goed bestuur nie, of wat jy ook al voel nie, ek sê vandag vir jou, jy het waarde. Ek is ongelooflik lief vir jou. En daarom dink ek is so belangrik, dat ons vandag ook as families, net 'n bietjie nader aan ons ma sal sit. En ek wil jou sommer daar uitdaag, daar waar jy is, man, sit langs jou vrou, vat bietjie hand. Kinders, gaan sit bietjie by jou ma. Wat 'n wonderlike voorreg om ook sulke tye te kan koester. En dat ons die geleentheid sal gebruik om te sê, jy is die beste. Wat sou ons sonder jou gedoen het? En ek weet, ons almal is skuldig daarin. Maar ons onderneem om ons kant te bring, ons onderneem om jou take ook vir jou ligter te maak. Ek wil vandag vir jou sê, jy is geliefd. Die Here glimlag vandag oor jou lewe. Ek wil vandag vir jou sê, dat maak nie saak wie wat sê nie, sal jy het waarde. God gee vandag vir jou om, en hy wil sy liefde vandag oor jou uitstort. Is dit nie wonderlik om een kind van die Here te kan wees nie. Is dit nie wonderlik om te kom weet dat Jesus het gekom en het alles verander. Hy het die geskiedenis kom verander. Hy het die kulture verander. Hy het persepsies kom verander. Hy het vir jou en vir my verander. En daarom wil hy so graag hê dat ons dit sal raak sien wat mense nie sommer raak sien nie. En dit is mense. En dat ons mense sal raak sien, dat jy jou vrou sal raak sien, as nog steeds die geskenk wat God vir jou gegee het. Dat jy miskien vandag ook na jou kinders kyk, en alles wat jy het en besef, Here, ek sit hier vandag, en al was daar miskien sekere radikale ingrypings in my lewe hierdie afgelope tyd, kan ek nog steeds sê, ek is skatryk met die mense wat U vir my gegee het. En daarvoor wil ons vir jy dankie sê. Ek wil vra, nie daar waar jy sit, waar jy, jou kinders, jou vrou is, wie jy nie, en jy hulle hande vat nie, en net jou oë sluit, en saam met my bid nie. Jou my vader, dankie vir die liefde, dankie vir die goedheid, en dankie vir die seën. Ons wil, soos David sê, ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Here, ek wil kyk na my familie en ek wil vir u dankie sê vir elkeen wat deel van hierdie familie is. Dankie dat u dit so bestem het, dat ons by mekaar kan wees. En vandag dink ons aan elke vrou en elke moeder. Ons bid, Here, dat u hulle ryklik
sal seën. Ons bid dat hulle daar die vrede, daar die teenwoordigheid op een besonderse manier in hulle levens sal ervaar. Dat hulle sal weet dat U so ongelooflik lief vir elkeen is. Dankie daarvoor in Jesus naam.